Welkom terug. Daar's niks so lekker soos regstreekse televisie nie, meer nog as ons vir die eerste keer 'n liedjie kan hoor hier vroegoggend. En WG, jy staan reg, maar daai splinternuwe enetjie van jou, Nee Buffel, ek kan nie wag om te hoor nie. Manne maak reg vir 'n naweek in die bos. Almal slaap alle week in hulle kakies. Alles is in, amper vergeet ons van die kos. Elke man ry met sy eie bakkie. Fone op voicemail, vergeet bietjie van die werk. In by die plaas ek, bosbakkie vriende en ek. Nee, Buffel, dis nie te vroeg vir 'n bier nie. Dis nie te vroeg om te vier nie. Die bouing is lank al oor, oor, oor. Nee, Buffel, jy kan nie so vroeg gaan slaap nie. Man word nie so vroeg vaak nie. Waar het jy dit gehoor, hoor, hoor? Nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel. Manne staan al hoe moeiliker op. Môre, môre, môre is te laat vir die koffie en beskuit voor die son op. Kom ons gaan klim agter op die landy. Fone op voicemail, vergeet bietjie van die werk. In by die plaas het bosbakkie vriende en ek. Nee, Buffel, dis nie te vroeg vir 'n bier nie. Dis nie te vroeg om te vier nie. Die bouing is lank al oor, oor, oor. Nee, Buffel, jy kan nie so vroeg gaan slaap nie. 'n Man word nie so vroeg vaak nie. Waar het jy dit gehoor, hoor, hoor? Nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel. Manne was nog nooit so moeg nie, niks om meer hier by te voeg nie. 'n Naweek vir die boeke, ons innerlike soeke. Fone op voicemail, vergeet bietjie van die werk. In by die plaas ek, bosbakkie vriende en ek. Nee, Buffel, dis nie te vroeg vir 'n bier nie. Dis nie te vroeg om te vier nie. Die bouing is lank al oor, oor, oor. Nee, Buffel, jy kan nie so vroeg gaan slaap nie. 'n Man word nie so vroeg vaak nie. Waar het jy dit gehoor, hoor, hoor? Nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel, nee, Buffel. Nee, Buffel, WG Nel. Ai ai ai, die akoestiese weergawe van sy nuwe enkelsnit. Nee, Buffel, wanneer gaan hierdie ouetjie nou oral te sien wees? Môreoggend. Ek is nou nie seker presies hoe laat nie, maar as jy opstaan behoort, wel nie as jy opstaan nie, maar as Suid-Afrika wakker word, behoort hy uit te wees. En saam met 'n musiekvideo, hoe stel julle hom vry? Ja, saam met 'n musiekvideo en dan al die digitale platforms en wat lekker is spesifiek van die video, ek het 'n klomp vriende en kollegas wat saam met my werk dag tot dag in die video ingekry. So alles wat julle sien is eg. Dis die lekkerste deel. So ek dink jou boetie was ook betrokke, né? Ja, Roan. ja, my broer Roan Nel is die musiekvideo vervaardiger. So dit was 'n groot voorreg. Ek het geredeneer, yes, Vonkmusiek het vir my hierdie kans gegee om te kan doen wat ek doen en hy is so goed in die musiekvideo's en die video's en hy het so groot passie daarvoor. Kom ons kry hom in en ons maak iets great hiervan. My ander broer was actually ook in die video. Maar ja, hy het in die agtergrond gehelp. 'n Family affair. Is mos altyd daai Family. een soos jy wat op die voorgrond staan. So julle is drie broers. Ja, drie My liedjie broers. Drie Susters moet nou dadelik verander, lyk dit vir my, hè? Ja. En die een wil net agter die skerms wees en die ander een wil dan net ook kreatief wees soos saam met jou. Ja. En interessant genoeg, ek sien het julle baie van die video met 'n selfoon opgeneem. Die hele video is met 'n selfoon opgeneem. So ons het gefigure, ons kan seker nou toerusting gaan huur het en alles, maar ons het so 'n paar tuinskote geneem en gekyk wat kan mens doen hiermee. Toe neem hy letterlik die hele musiekvideo met 'n foon op. En ek sal graag wil hoor wat mense dink. Waar gaan die tegnologie heen, hè? Ongelooflik. Dis regtig ongelooflik. Jy het ook 'n baie interessante gitaar. Wat is op jou gitaar gegraveer? Is dit? So jare gelede, het ek op 'n Facebook post gesê as jy jou naam op my gitaar wil hê, stuur vir my 'n boodskap, stuur dit in die comments en alles. En toe het ek actually met 'n koutjie begin skryf en dit lyk toe verskriklik sleg, want hoe reguit kan 'n mens nou skryf op 'n oop stuk gitaar? Maar mense het nogals daarvan gehou en deel gevoel en ek wil hulle saam dra. So toe het ek 'n vriend wat 'n laser engraver het op die Puk waar ek gestudeer het en hy sê toe nee, ons sal hierdie kan doen. Toe laat laser engrave ek dit. So Dis pragtig. Forever. So dis nou so ietsie van jou aanhangers wat jy ook die hele tyd by hulle jou het en die hele tyd is hulle ook so saam met jou op konsert. Ja. WG, baie dankie dat jy hierdie week saam met ons kom afsluit het. Sterkte met die pad vorentoe en hopelik kry ons mekaar ook eersdaags op 'n verhoog te sien. Dankie, Pieter. Lekker. Nou ja, toe, wat 'n heerlike week was dit nie. Ek hoop jy het lekker saam met ons gekuier. Hou gerus die YouTube kanaal dop vir al die hoogtepunte. Kry jy solank jou data bundels reg, want môre is WGNL se spiksplinter nuwe video ook beskikbaar. Gesels met ons op sosiale media, stuur vir ons 'n boodskap en ons maak volgende week weer so. Dankie vir die saamkuier. Hoop jy het 'n heerlike naweek van ons almal hier tot en met volgende week. Lekker naweek.